Wat wil die Heilige Gees in my lewe doen? Hy wil my bekragtig. Nou, dis 'n vreemde woord daai. Dit is eintlik 'n Afrikaanse woord, as jy dit gaan opsoek, die woord bestaan. Maar as jy het oorvertaal na Engels, dan beteken het heelmal iets anders. Beteken iets in die vorm van to affirm. Maar dis nie wat hier beteken. En jy gaan nou hoor wat ek bedoel daarmee. So maak nie saak wat Afrikaanse taal reel sê, beteken hierdie woord nie. Wat ek nou sê is wat dit vandag beteken. Onthou julle daai digterlike vryheid ding, dis weer hier so. Is julle reg vir hom? So die Heilige Gees wil my bekragtig. Dit beteken hy wil my krag gee. 2 Timoteus 1 vers 7 is 'n baie sterk Heilige Gees vers wat sê, die Gees van God het ons, die Gees wat God vir ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en so, dis wat die Heilige Gees in ons lewe kom doen. Hy wil ons kom bekragtig. Hy wil ons kom krag gee. Te veel Christene het nie ruggraat nie. Hulle is jelly. Enige oomblik wanneer die wêreld aan hulle staan, jy het al gesien, maak nie saak nie, het kan 'n klein krisis wees, hulle weet, enige ding omstel hulle, enige ding maak het hulle appelkarretjie omval, jy weet, en een van die groot redes daarvoor is, want Christene leef nie in die krag wat God se Gees gee nie. Wat sê daai vers? Die Heilige Gees maak ons nie, dit maak ons nie, nee, jy moet dit allemaal saam sê, dit maak ons nie, nee, dit maak ons nie jelly nie, okay, so. Dit maak ons nie jelly nie. Ons het te veel jelly Christene daar buite, want elke krisis, ek het 'n krisis. Nee, ek en jy die krag. En hoor gou mooi, die Here het nodig dat jy deur krisisse gaan. Nie net om jou karakter te vorm nie, maar dat jy getuienis daar kan wees. As ek vir julle sê wat die gelowiges deur gegaan het in die vroeë kerk, jy weet, as Nero gesê het, luister, die een wat kos verkoop aan 'n gelowige, verloor sy lisensie en sal vervolg word deur my. Nou julle, Nero het nie boetes gegee nie. Nero het nie gekom en vir jou gesê, jy doen dit, hier's vir jou boetetjie, betaal dit en dan weier jy om dit te betaal. Nee. Nero het mense met teer gesmeer op palle gesit in sy tuin en in die brand gesteek. Dis die klas van vervolging wat gehad. So jy het nie kos vergeet. Wat dink julle het met die Christene gebeur? Hulle het nie werk gehad nie, hulle het honger gelei. Die Christen het op ashope gaan grawe vir kos. Hulle het gevlug vir hulle lewe die hele tyd. Maar weet julle wat het gebeur? Die kerk het ontplof. Wanneer ek en jy deur 'n swaar tyd gaan, it's our time to shine. Dis juis ons tyd. Maar in ons westerse kultuur het ons begin assosieer swaar kry beteken God straf jou. Of swaar kry beteken jy is ver van die Here af. Hoor jy, alle Christene moet 'n klomp ryk mense wees. Wie van julle ry nie 'n Mercedes-Benz nie? Ek wil gaan sien. Julle is 'n klomp sondaars hoor. Dis net 'n grap. Oor as jy Mercedes-Benz ry, dis 'n mooi kar. Ek hou van Mercedes-Benz. Ry jy een dom nie? Nee. Ek ry 'n Corolla. Ek en jy kan nie jelly Christene wees nie. Ek en jy moet ruggraat hê. Ons moet krag hê. Hier is nog 'n baie oulike figuur hierdie. Is dit windkouse of is dit winddansers? Ek weet nie wat dit is nie, maar ons moet nie so wees nie. Ek het nou alles gesê by die jelly. Ek en jy moet die sout wees. Dit beteken ons moet werklik geer gee daar waar ons is. Ons kan nie so behep wees met ons eie lewens, dat daar niks vir Jesus oor is nie. En dis 'n belangrike ding. Partykeer word ons verstrengel in sonde. Maar ek dink nie dit was Nikodemus se probleem nie. Ek dink nie Nikodemus was verstrengel gewees in sonde nie. Natuurlik, almal doen sonde van tyd tot tyd. Ek dink Nikodemus was net verstrengel in sy kultuur. Ek dink Nikodemus was verstrengel gewees in die verwagting van die omgewing. Ek dink Nikodemus was verstrengel gewees in sekere idees en ideologieë. En dit kan wees dat jy vanoggend hier sit en jy's net eenvoudig verstrengel in jou lewe. Jy's verstrengel in jou werk, jy's verstrengel in skuld, jy's verstrengel in verhoudings wat swaar kry, en jy's verstrengel in die skool wat jou so besig hou, en ek sê niks in die skool nie, maar jy's so verstrengel, jy's so besig, jy het geen kapasiteit of reserve om vir die Here te leef nie, want jy's net eenvoudig, as jy in die aand by die huis kom, val jy op jou bed neer, dood, pogaai, en jy word môreoggend wakker. Wie van julle voel partykeer so? Dis die Here wil hê, ons moet kan opstaan, hy wil vir ons krag gee. Natuurlik, ons gaan moet kapasiteit bou. Ek onthou, toe ek jonger was daar 'n vroukie wat my gehelp het by Absa. Ek voel sleg hier, hoor. Ek het 'n besigheidjie gehad wat 1 sente, 2 sente en 5 sente bymekaar maak. Toe ek 'n student was. Jy kan dit nie regtig 'n besigheid noem nie. Dit was meer professionele bedel, nê? Ja, maar dit het gewerk.
Ja, ek het gebedel vir geld om my studies te betaal en ander goed ook. So ek het van huis tot huis gegaan en ek het die mense gevra vir breinmonsters. Weet julle was breinmonsters? Ja, 1 sente, 2 sente en 5 sente. En dit was harde werk, hoor. Eerstens, weet as jy, ek het 'n clownpak aangetrek met vol make-up. So ek het gegaan, ai, hoor jy, jy moet dit daarom 'n bietjie entertaining maak. En dan gaan ek van huis tot huis en vraag ek die mense vir hulle breinmonsters as student. En eers as mense net oor dit kom, jy is nie van McDonald's nie, of weet, jy is nie van een van hierdie plekke nie, dan is hulle gewillig om te gee. Maar dan kom jy by die bank en dan bank jy nou 400, 500 rand se 1 sente, 2 sente, 5 sente. En hulle is glad nie beïndruk met jou nie. En ek kan onthou, ek het die klagtenommer gebel, wat glo rooi foon was by Absa, en as daai telefoon lei, om Kobie om het vir myself wat so is, dan moes almal neersit waarmee hulle besig is en daai telefoon antwoord. So en ek bel en ek sê vir die, ek het nou daai tyd was jou nog 'n ding. Ek het die telefoon geantwoord, die telefoon lei en ek sê jou. Ek kan nie glo mense het dit gedoen nie, maar dis wat ons gedoen het, jou. En ek hoor die vrou aan die ander kant, sy's 'n professionele vrou, sy's 'n bietjie verstom dat ek die telefoon so antwoord. Ek sê vir haar, luister, ek is 'n jong man. Ek is 'n jong man. Ek is 19 jaar oud. En as dit is hoe Absa my nou gaan hanteer, dan gaan ek my besigheid elders vat. Ek het verstaan dat ek het nog nie baie geld nie, maar ek kan daarom sê, ek gaan eendag 'n paar rand hê. En toe ek weer by Absa kom, toe is die meisietjie weg. Dis aksie, hoor. Nou, kyk, ek weet nie hoekom vertel ek julle hierdie storie nie. Miskien het ek behoefte gehad om my sonde te bely of iets. Maar terug by die telefoon. Ja, nee, joh, dit was nou ver van die pad af. Kom ons praat oor krag. So wat gebeur is, julle moet onthou ons praat oor die krag van die Heilige Gees, dat ek nou my sonde so voor julle bely. Dis as jy notaloos probeer preek, hoor. Maar dit kom op plekke, en partykeer in jou lewe, dat jy net voel daar's geen krag oor nie. En baie van ons kom daar, en ek besef net, weet jy, as jy student is, die studente, wel, hulle is op 'n baie lekker plek van hulle lewe, hulle is vry, en hulle kan al die dinge, maar soos jy ouer word, is daar soveel verantwoordelikhede wat oplaai, so miskien praat ek nou van die ouens tussen 30 en 60, ek weet nie van na 60 nie, daar nie, miskien moet jy kom praat vir die ouens ouer as 60, maar jy het net nie reserve nie, en baie keer is ek en jy net nie, ons lewe het, ons het uitgetrek uit die krag van die Gees, ons nie aspris nie, nie moedswillig nie, maar ons is nie meer ingeprop in die krag van die Heilige Gees nie. En dit maak dat ons lam is en tam is. Ons is besig om ons eie agenda te leef. Nou, ons het al gepraat oor die woord dynamos. Wat beteken dynamos? Ons het al hier gepraat. Dynamos beteken? Die Heilige Gees wil vir ons krag gee. Hy wil vir jou krag gee, hy wil vir jou krag gee om te lewe. Hy wil nie hê jy moet wegkruip en weghardloop van alles wat om jou gaan nie. Hy wil vir jou help om in oorwinning te lewe. En ek weet nie met watse sonde jy besig is om te worstel op hierdie oomblik in jou lewe nie. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan wat maak dat jy nie deurbraak kry wat, maar jy gaan die Gees van God moet begin vertrou en toelaat dat die Heilige Gees in jou lewe werk sodat hy vir jou die oorwinning kan gee. Amen. Kan. Want God ken die plan vir jou. En die Heilige Gees is juis in jou gesit. Ons het laasweek gesê, hy's ons parakletos, wat beteken, hy is ons helper, hy is ons trooster, hy is ons voorspraak en hy is ons inspraak, hy wil vir jou help, maar ons moet hom toelaat, ons moet saam met hom werk.